ons het die afgelope paar weke, behalwe nou laasweek, het ons loffees gehad en dit was 'n loffees geweest. Ons het lekker die Here geloof en prys. Dit was regtig baie goed. As jy nou uitgemis het daarom, dan ja, jy het baie uitgemis. Ons is besig om te praat oor die liggaamsbouers van die kerk in die gemeente. En ons het nou alreeds direk so eentjie aangekom. So jy is welkom om daar op YouTube te gaan kyk na die res en ek sal graag, as jy die ander nie gehoor het nie, sal ek graag wil hê jy moet dit daarna gaan luister. As jy kan, gaan luister na die boodskappe wat ons alreeds gebring het tot by vandag. Nou wanneer ons praat van die liggaamsbouers van die kerk, dan praat ons van die bediening van die apostel en van die profeet en van die herder en die leraar en die evangelis. Daar is verskillende name wat daarvoor gegee word. Vyfvoudige bediening, ander praat van die regerende bedieninge, ander praat, ek hou daarvan om te praat van die equipping ministries, die toerustingsbedieninge. En soos wat ons leer in die woord van die Here van met ons daaroor gesels. Nou, ons het nou al reeds gepraat oor die profeet en die apostel het ons oor gepraat, ons het gepraat oor die leraar en ons het gepraat oor die herder. Ek sê weer, gaan luister daarna as jy dit wil hoor, dat jy 'n bietjie balans kan hê tussen hulle allemaal. Nou ons verstaan dat in sekere situasies en omstandighede gebruik die Here een van hierdie vyf bedieninge om deurbrake te gee. Somtyds het 'n gemeente die bediening van die evangelis nodig en God wek daai persoon op en as die gemeente luister en hulle beroep die persoon wat dan nou die werk van die evangelis moet doen binne in 'n gemeente, as dit die deurbrake is wat moet kom, dan bring hy die deurbrake. Saam met sy bediening, saam met die Here, kom daai deurbraak as gevolg van die persoon wat in sy plek is. Maar die Here sê, dis nie net die ou wat hier voor staan, die pastoor wat die weet een of ander van hierdie bedieninge het nie. Almal van ons het die hart daarvan. Elke bediening wat daar bestaan, se wortels kom uit hierdie vyfvoudige bediening. So, hy het vir die gemeente hierdie bedieninge gegee, en hy het hierdie bedieninge vir 'n spesifieke doel gegee. Nou, ons het daaroor gepraat, ek gaan nie weer vanoggend oor die spesifieke doel daarvan praat nie, maar ons praat nou vanoggend oor die evangelis. Nou, voor ons daarby kom, noem ek het net weer, vir jou wat het nog nie gehoor het nie. As jy twee stemvurke vat wat precies dieselfde ingestel is, precies dieselfde noot is, en jy sou die hamertjie vat, nou daar in die middel van die prentjie is nou so 'n hamertjie waarmee hulle omslaan, hulle tik so teen hom, dan gee hy die perfekte noot af waarvoor hy ingestel is. As jy twee van hulle langs mekaar sit en al twee is precies dieselfde ingestel, as jy teen die een tik, wat gebeur met die ander een? Hy begin vibreer. Jy hoef nie aan hom te raak nie. Hoekom? Want die golwe wat daai vibrasie afgee, veroorsaak dat die ander een ook beweeg. Nee, dis simpatieke resonansie, word het genoem. So ek het vir u gesê, toe ons begin het met hierdie lesings oor die evangelis en oor die vyfvoudige bediening of die toerustingsbediening, het vir jou gesê, wanneer jy na goed luister, wanneer jy na 'n preek luister, byvoorbeeld, of wanneer jy na 'n lied luister, wanneer jy sekere goed hoor, dan is dit asof jou gees beginne resoneer saam met die gees van die Here. So die gees van die Here het 'n sekere, as ek dit nou so kan stel, frekwensie waarteen hy iets vir jou sê, iets in jou hart word opgewek. Dis dieselfde wanneer jy nou luister en jy hoor die goed wat ek sê oor die profeet, jy hoor wat ons gesê het oor die apostel en jy hoor wat ek gesê het oor die leraar en ons praat nou oor die evangelis, die klomp wat oor ek gepraat het. Ok, jy hoor dit, jy hoor ek sê goed, en wat gebeur hier binnenkant? Dat is 'n sympathieke resonansie. Hoekom? Want dis jou wortels, man. Dis wat God met jou gemaak het. Jy sien, ek en jy moet dit verstaan. Voor jy gebore is, was God by jou vorming betrokke. Glo jy dit? Jy moet, want die Bybel sê so.
En in die betrokkenheid by jou vorming, het hy alreeds die roeping van jou lewe kom vaslê. Hy die persoonlikheid, gawes, talente, al die goed wat ek en jy nodig het om die persoon te wees wat hy oordroom, het hy in jou hart ingeberre. So, die wortel van die evangelis of van die herder of die leraar of die profeet of die apostel is vasgelê daar. Jy sien, en dan begin ons nou groot word. En dan kom sonde en al die goeders wat krom en skeef is en het gooi het doek boor daai bediening van my. Dit lê dit vas. Ek wil as ek in die wêreld is, kan ek nie verstaan wat dit beteken om 'n evangelis te wees nie. As ek 'n sondaar is, kan ek nie verstaan wat dit beteken om 'n profeet te wees nie. Maar die oomblik wanneer ek tot wedergeboorte kom, wat gebeur met daai saad wat al voor my geboorte in my gelê is? Wat gebeur? Die Gees van die Here kom en hy sit lewe in daai saad. En wat gebeur? Daai saad skiet op in my binneste. En hier is iets wat groei hier binnekant. Ons verstaan nie altyd wat dit is nie, want ons het dalk nie al die kennis of alles nie, maar daai saad is besig om te groei. Dis daai, en nou hoor ek sekere goed. En dis asof daai boom wat groei binne so begin bewe saam met my. Sy blare begin roer, ek hoor die wind in die blare. Hoor julle die wind in die blare? Dis party van julle kyk my so asof dit in die woestyn is nou. Geen boom aan iewerste nie. Jy moet daai boom hoor, man. Jy moet die geritsel hoor. OK. So, ons het nou al gepraat oor die apostel, die droom opwekker. OK? As jy wil weet daaroor, gaan luister dit. Ons het gepraat oor die profeet, die hart openbaarder. Ons het gepraat oor die herder, die sielgeneeser. En ons het gepraat oor die leraar, die ligbringer. En vandag staan ons stil by die evangelis, die storieverteller. Die storieverteller. Hoor jy hom? Is die blare besig om te roer? Ek sien daar. Ek sien as ouens so ek toe ek sê storieverteller te maak dit so. Hoor jy die wind? Voel jy die wind in die blare? OK. Voordat ons nou oor die evangelis verder praat, net die volgende. Ek het in ons eerste sessie wat ons hieroor gepraat het, het ek gesê ons moet een ding verstaan rondom die bedieninge. Hier is die bediening van die profeet. OK, kom ons sê jy het die hart van 'n profeet. OK. Dis wat God in jou geplant het. Dis wie jy is, die hart van 'n profeet. So, hoofsaaklik sal jou bediening rondom die profetiese bediening werk, funksioneer. Maar ons is nie net een nie, jy is meer as een. Hoekom? Want die Gees woon in ons, die Heilige Gees is in ons, Jesus is in ons. So, ons, al sou ek dan nou 'n profeet wees, en dis my hart, beteken dit ook, ek het goed van die evangelis binne in my. Julle verstaan dit. Ek kan die profetiese bediening hê, maar ook hierdie las vir die verlore gaande wêreld. Of ek het 'n bietjie van die apostel of leraar of wat ook al, dis verstrengel, maar jy moet verstaan, as ek dan nou as die profeet die basis is, die fondament is van my bediening, dan sal die manier hoe ek aan die evangelis uitdrukking gee beïnvloed word deur die profetiese hart. Julle verstaan dit. So as jy 'n leraar is en dis die basis van wie jy is en jy het ook van die apostoliese bediening binne in jou, dan beteken dit ek sal aan die apostoliese bediening en sy fokus en sy hart uitdrukking gee, maar uit die hart van 'n leraar. Julle moet dit verstaan. OK, ons moet dit net verstaan. So dis belangrik. Kom ons gesels oor die evangelis. Die evangelis Spurgeon. Julle sal almal al gehoor het van hom. He said the following: have you no wish for others to be saved? Then you are not saved yourself. Be sure of that. Dis nou 'n regte evangeliste uitdrukking daai. Nou, al die evangeliste sit sommer skielik regop. Sê, ja, dis presies wat dit is. OK. So wat is die taak van die evangelis?
Evangeliste, help die gemeente. Onthou wat ons gesê het, die bedieninge is gegee deur God. Hy sê, ek het sommige gegee, en dan noem hy hulle, om wat te doen? Om die heiliges toe te rus. Met andere woorde, om die gemeente, mense, wedergebore kinders van God toe te rus. Om wat te doen? Om hulle dienswerk te doen. Ok, so die evangelis help die gemeente om die goeie nuus te verkondig deur getuienis en verlossingsagente te wees, wat elke aspek van die samelewing transformeer. Ok, dis groot woorde, kom ek verduidelik het jou nou my woorde. As jy 'n agent is vir Coca-Cola, dan wil jy hê almal moet Coca-Cola drink. Is dit nie so nie? Ja, ek bedoel, as jy nou 'n agent is vir iets anders, dan wil jy hê hulle moet iets anders te doen. So wat wil jy graag doen, as jy nou 'n agent is, wat nou, jy verteenwoordig, kom ons vat nou maar die koeldrank, Coca-Cola, ek adverteer het nie, ek noem het net, ok. So, hier is Coca-Cola, en jy wil hê, allemaal in hierdie dorp moet Coca-Cola drink, maar ek wil, jy kan net 10 mense bereik, so wat wil jy doen? Ek wil hê die hele gemeente moet elkeen met 'n borrel Coke loop, en vir ander mense sê, vat net 'n slukkie, en as jy 'n slukkie gevat het, is dit verby met jou. Dis die werk van evangelis. Hy wil net hê, jy moet Jesus se storie hoor. Jy sien, evangeliste het een of ander tyd, hulle het een of ander tyd die storie van Jesus gehoor. En toe hulle daai storie hoor, toe sien hulle, ek het 'n plek in daai storie. En toe hulle 'n plek in daai storie ontdek, my man, toe kan hulle net nie stil bly. Dis 'n lied, ek gaan nie vir julle vra om te speel nie, dis 'n baie ou lied. Toe ek nou dink aan hierdie, toe ek nou besig is om hierdie uit te werk, toe kom sit die lied by my. So ek gaan nou vir julle speel, gelukkig is tegnologie van so aard dat hou het kan doen. So, is so 'n baie ou lied, en julle sal hom ken, van julle sal hom nie ken, maar hier kom hy. I love to tell the story of unseen things above, of Jesus and His glory, of Jesus and His love. I love to tell the story because I know 'tis true. It satisfies my longings as nothing else can do. I love to tell the story, 'twill be my theme in glory, to tell the old, old story of Jesus and His love. I love to tell the story for those who know it best. Same hungering and thirsting to hear it like the rest. And when in scenes of glory I sing the new song, 'twill be story that I have loved so long. I love to tell the story, 'twill be my theme in glory, to tell the old, old story of Jesus and His love, to tell the old
Nou ja, nou wie van julle sit nou baie ver terug in die verlede? So wat is die hart van die evangelis? Die hart van die evangelis is om die story van Jesus en sy liefde te vertel. Is net dit. Hulle wil net vertel van Jesus. Sy story, wie hy is, wat hy is. Jy sien, een story verteller het een diep passie vir versoening. En die versoening, nou, jy gou iets mooi verstaan rondom die versoening. Dis die versoening tussen God en mens. Hulle wil hê mense moet met God versoen word. Die herder, julle sal as jy nou onthou, weet ek het vir julle gesê, die herder se hart is ook versoening. Maar waar lê die herder se fokus? Die versoening tussen mense. Een herder wil hê die mense moet in vrede met mekaar leef. Terwyl die evangelis sê, luister my maat, jy sort later jou probleme uit, jou eerste probleem is, jy ken nie vir Jesus nie. Weet, dis jou probleem. As daai ene reggetrek is, dan val alles in plek. Nou die herder weet, dit is nie altyd so nie, want alles val nie in plek nie, dis hoekom maar een herder is. Om te help dat die ander ook in plek val. Dis hoekom maar een leraar is. Om te help dat die ander in plek val. So die evangelis het een hart vol liefde vir alle mense. En hulle begeer om te sien dat dit wat verlore gegaan het, by die sondeval weer herstel word. Verhouding met God. Mense is by hulle besigheid. Ooral waar hulle gaan, die verhoudings moet herstel word en reggemaak word. Dis die hart van die evangelis. En waarop fokus die evangelis? Hulle is besorg oor 'n missionale kerk, missionale lewe en 'n missionale kultuur. Nou wat beteken missionaal? Weet jy wanneer die Matteus 28 vers 19 vir mense opsê? Het hang af wie na hom luister, né? Die evangelis, al wat hy hoor is, gaan. Dis min of meer, gaan. Dis min of meer waar het stop. Ok? Die herder, hy hoor die, maak disciples. Ok, disciples, kom, ons gaan hulle leer, en ons gaan hulle help, en by mekaar maak, en reg maak. Die evangelis het gehoor gaan, die leraar, al wat hy hoor is, leer hulle. En hy trek sy Bybel na en sê, ek weet er met julle praat. Die Bybel sê, leer hulle. Ok. Verstaan julle wat ek sê? Ok. So, een missionale kerk, een missionale gemeenskap, een missionale lewe, is een gestuurde lewe. Met ander woorde, dis die geloof, dat mense nie gemaak is om stoele warm te sit in 'n kerk nie. Hulle is gemaak om uit te gaan en 'n verskil te gaan maak in die wêreld. Julle verstaan dit? Ok. So dis wat dit beteken om missionaal te leef. Gaan en maak disciples. Dis die dryf om uit te gaan en 'n verskil te gaan maak en om 'n verskil te gaan leef in die markplein. Om hulle hart te gaan deel met mense. Dit gaan oor verlossing van mense, hulle lewens, hulle beroepe, hulle sosiale sisteme, skepping, alles moet verlos word van die houvas van sonde. Dis die fokus van die evangelis. Hulle fokus is kort en langtermyn sending. Evangeliste wil mense wen. En of het nou hier is, en of het nou ander kant daar in daai dorp is, en of het nou ander kant die water is, hulle wil mense vir die Here wen. Dis, julle verstaan die hart, ne? Julle sien hom. Ok. Hulle wil deel hoe om ons geloof met respek, intelligent, liefdevol en kontekstueel te deel. Evangeliste wil graag hê mense moet verander, maar hulle wil in die hart van die mens inspreek op so 'n manier dat hulle lewens kan verander. Onthou nou net een ding, nee. Die evangelis, hy kan die hele tyd oor die hel praat, en oor as jy nie hemel toe gaan, nie gaan jy hel toe. Maar daar is meer as dit vir die evangelis, is net, jy weet, hemel en hel. Dat is een manier om die hart van die mens aan te raak.
hulle fokus op 'n kruis kulturele lewe. Met ander woorde, ek moet iemand anders se plek gaan betree. Ek moet in sy kultuur in beweeg. Ek moet verstaan wat in sy hart klop, hoe hy voel, hoe hy dink. Ek moet in die wêreld ingaan. Julle verstaan dit? Die van die ander bedieninge sal gemaklik wees om te sê nee, hulle moet maar hiernatoe kom. Hy moet kom, laat hy kan hoor. Is so? Is dit verkeerd? Nee, is nie verkeerd nie. Nie vir daai persoon nie. Maar die evangelis se hart is gaan betree die wêreld van die mens wat 'n sondaar is. Hulle sal onthou ek het vir julle gesê in een van die boodskappe. Daar's net een persoon wat al 5 hierdie bedieninge perfek geleef het. En dis Jesus Christus. Jy sien, dis hoekom jy kry hom in die sinagoge waar hy praat met die skrifgeleerdes en die fariseërs, mense wat die daardie tyd die Bybel uit hulle koppe geken het en alles weet en vir jou alles kan sê. Hy doen dit, maar jy kry hom ook in die huis van die tollenaar. Kruiskultureel, hy stap binne in die tollenaar se huis en hulle sê vir hom hy's 'n vraat en 'n wynsuiper en hy kuier saam met, dat ek nou nie die lelike woord sê vir hulle nie, dames van swakke reputasie. Joch, ek het hom nou mooi by mekaar getrek. Ja, ek is nou self beïndruk. OK. Hulle sê dis waar en wat sê Jesus vir hulle, ek het nie gekom vir hulle wat siek, vir hulle wat gesond is nie. Ek het gekom vir die wat siek is. Maar dis nie al nie. Sy bediening was nie net dit nie. Hy het ook met die skrifgeleerdes en die fariseërs tyd spandeer. Alhoewel baie met hulle geraas het en weet paar goed vir hulle gesê het. So hoe lyk sy bediening in die kerk? Die storieverteller leef 'n missionale lewe en hy rus ander toe om dit te doen. Wat het ek vir julle gesê? Wat is die doel van daai 5 bedieninge? Is om die gemeente toe te rus. As jy werklik 'n evangelis is, nê, dan sleep jy mense saam met jou. Hoor jy? Daar's mense wat saam met jou gaan. Jy help ander. Jy is die katalisator wat ander help. Julle sal onthou 3 weke gelede, 2 weke, in 'n geval, een van die Sondae, het ek die oggend voor die diens, nê, het ons hier gesit. Toe sê ek die mense wat 'n profetiese bediening moet opstaan. Kan julle dit onthou? En toe het ek gesê jy moet jou profetiese stem ontdek. Jy moet dit leef. Hoekom? Want as die profete begin om God te loof en prys, sal ander mense God begin loof en prys. Dis die woord. Daai soos Saul toe hy onder die profete kom, wat gebeur? Die gees van die Here het oor hom gekom en het gesê hy lê op die grond en hy profeteer. OK. So die evangelis, wanneer jy as 'n evangelis jou taak ernstig opneem en jy gaan en jy's besig om met mense te praat, dan bring jy hulle saam met jou. Dis wat jy doen. Dis wat jy doen. Dis die salwing van die evangelis wat op jou lewe rus. Hulle help mense om sinvol met die markplein te skakel en Christus te leef onder nie Christene. Wat is die markplein? Dis nie daar aan die kant die brug waar hulle satra staan nie. OK? Die markplein is die plek waar jy leef, buitekant die kerk. Dit kan jou huis wees. Dit kan jou werk wees. Daar waar jy jou sport beoefen, daar waar jy by jou vriende kuier, dis die markplein. Dis die plek waar jy beweeg buitekant die kerk. OK. So die evangelis se hart is kry, kom ons kom in die markplein. Kom ons maak 'n verskil in nie Christene se lewe en ons kry hulle by die Here uit. Hulle leer mense hoe om te leef en hulle storie in God se storie te ontdek. Om te sien ek hier is God se storie, maar weet julle wat se wonder van God se storie? Dat hy my by daai storie inskryf. Hæ? Dis nie net God se storie nie, dis ons storie. Hy skryf ons in by daai storie. En die evangelis is baie opgewonde daaroor. OK. Dis 'n bietjie evangelis van my wat nou praat.
Hulle sien die gemeente lewe deur die oë van diegene wat buitekant die gemeente is. Jy sien my sister, dis so maklik vir ons as kinders van die Here om as ek nou in mooi terme, om 'n holy huddle te vorm. Jy weet wat dit is. Ons is so heilig, niemand kan naby ons kom. Baal, ek dink jy ons is so heilig so wat ons dink ons is. As jy deur hierdie week gegaan het, sê jy agtergekom het, jy is nie heeltemal daar waar jy veronderstel is om te wees. Want ons almal maak foute en ons het almal tekortkominge. Iewers langs die pad sal jy dit al agtergekom het. Jy sien, ons moet verstaan dat hoe die wêreld voel en dink oor Christus is heeltemal anders as wat ek en jy voel en dink daaroor. Weet julle wat, net die lewe dan maar baie verander. As jy nou dink, ek weet, ek het dit al vir julle gesê, ek het nou in die kerk groot geword, so, daar is 5 sondes in die kerk, wat, weet, as jy daai sondes gedoen het, as jy echt uit op pad hel toe, jy sou nooit, nie eens by die begin verby gegaan, en jy sou net, weet ons nou, dis ons nou, dans, vloek, rook, fliek, en drink, die 5 groot sondes van die kerk, skinder en rebellie en al die goed, dit was ok, ek wil, dis niks, jy kan een ander sy vrou vat, dis ook ok, maar jy moet net nie vliek nie. ons lach oor, jylle sal nie weet hoeveel gewetenswroeginge ek deurgegaan het, toe ek een dag op die dansbaan geland het nie. Maar ons moet verstaan, die lewe het verander, broer en suster. Dat so baie goeders al deel geword van die kerk, en wat nie van God is nie. En ek praat nie nou oor sondes nie, ek praat nou oor die algemeen. As goed wat vir mense vandag aanvaarbaar is, wat nooit in my jong tyd aanvaarbaar, weet jy, as iemand iewers net sou sê, ek is 'n ateïs, nê, sou daai persoon nooit 'n werk gekry het nie, niemand sou met hom te doen gehad het nie. Vandag is dit 'n, wat is dit, nou, ek soek nou 'n woordjie, dis soos half, dis die inding. O, ek is 'n ateïs. Asof dit niks is nie, asof jy nie besig is om verlore te gaan nie. Weet, daar is so baie goed, wat so maklik geword het, en ons moet verstaan, die evangelis sê, ons verstaan mense stikkend en het God nodig en hoe bereik ons daai mense? Hoe maak ons 'n verskil in hulle lewens? Ons sit met mense in ons dorp wat van 'n klomp ander gelowe is. Vroeger jare was die enigste gelowe was min of meer jy's of in die NG Kerk of jy's 'n wederdoper of so iets. Dis min of meer hoe hulle gesien het. Vandag is daar Hindus en Moslems en allerlei ander goeters. En dis mense is ooplik daaroor. Jy moet een ding verstaan, he, jy bereik 'n Hindu en 'n Moslem baie anderster as wat jy iemand bereik wat groot geword het in die kerk. En baie keer dink ek baie ons wat groot geword in die kerk het moeiliker om tot bekering te kom as die ouens wat buitekant die kerk is. En vir wat dit werd mag wees. Hulle help om die gemeente te verbind met dit wat in hulle omgewing aan die gang is. Jy sien die evangelis nou, sien met oë wat die nood en die verlorenheid van mense raak sien. Van die ander bediening, ek kan dalk by so iets verbyloop, maar die evangelis kan nie daarby verbyloop nie. Dis sy hart. Sy hele wese om iemand na die Here toe te lei. Hulle lei mense op en hulle bou spanne op om dit te doen. Maar hulle het ook swakhede soos al die ander. 'N swakheid. Evangeliste, hulle kan te veel identifiseer met die kultuur. Hulle kan so maklik verstrengel raak in die mense, né? Dat hulle naderhand hulle getuienis verloor. Ek was in die weermag vir 'n lang tyd of tydjie. En ek sit nou gewoonlik in Oudtshoorn waar ons was, het ons klomp companies gehad en dan het jy klomp troepe gekry elke jaar wat ons opgelei het. En elke company, wat nou uit so 300 plus mense bestaan, het 'n kapelaan gehad.
Nou, baie van hierdie kapelane is diensplig-kapelane. So dis ouens wat nou net klaar gestudeer het, en nou moet hulle, want allemaal moes daai tyd ons nou diensplig doen, so hulle dan hulle diensplig kom doen, en dan is hulle nou ingedeel. Nou, by Oudtshoorn was ons gelukkig om by elke company 'n kapelaan te hê. So in die begin van elke jaar met ons opleiding, of in die helfte van die jaar as jy 'n Julie inname gehad het, dan het jy nou 'n klomp nuwe staflede, wat jy mee werk, en dan het jy 'n klomp nuwe troepe, en dan gewoonlik is daar 'n nuwe kapelaan, want hy is mos nou 'n jaar wat hy sy diens doen, en dan gaan hy mos nou uit. So, ons kry 'n ouetjie in, jong kapelaan, hy is nou net uit die teologiese college uit, of teologiese skool uit, en hy is heel opgewonde, en ons sit daar in die heel eerste vergadering wat ons het, en nou sit ons staflede daar, die korporaalsluitnante, die Samuel, sergeant, allemaal sit daar, so allemaal is nou daar, die hele, ons is seker so 15, 16 staflede in 'n company. En hy staan op en hy sê, ek wil net vir julle een ding sê, ek dien die Here, en ek dacht, ach, dankie toch, hier is een ou wat die Here dien, is wonderlik. Hy sê, ek dien die Here en ek is op pad met die Here en ek is, weet, en ons verstaan, hy is 'n kapelaan, so jy weet, ek sal hoop jy dien die Here, broer, maar in geval, hy is daar, en hy sê, jylle vloek nie voor my nie, jy weet, hy het so paar reels wat hy daar neerle, en jylle moet nie drink nie, weet, hy gooi hulle so, ek dog, wat, hier kom besigheid, gaan 'n interessante jaar wees hierdie, hy is heel opgewonde oor hierdie ding, en hy is rarig, hy is ernstig, jy kan sien, hierdie man is hier vir 'n purpose, en seker so, 3-4 maande later is ons besig met opleiding binnen in die veld, en ek kom naderhand achter, maar jy weet mos nou, jy sit tussen mense wat in die wêreld is, en nie die Here ken nie, so hulle vertel hulle grappies, dis 'n klomp manne, daar is mos nie vrouens daar nie, so die grappies is nie altyd heel suiwer nie, ok, en jy, wanneer, nou as hulle jou leer ken, dan verander hulle geaardheid so bietjie, en die goed wat hulle voor jou sê, verander so bietjie met die tyd, maar, jy moet maar baie keer wegdraai en wegloop. Ek wil as iemand 'n hoër rang as jy het, kan jy nie vir jou sê, weet jy my nie, hierdie goed, dis hoe dit werk daar nie. So jy draai my om en jy loop weg. En ek kom naderhand achter, die ou begin luister na die grapjes. En hy begin saam met hulle lag. Toch, dit klink nie so lekker nie. En toe begin ek achterkom, hy begin sulke kraswoorde gebruik. Weet, dit is nie vloek nie, maar dit is die woorde wat, weet, jou ma se oë is vol laat raak, sê vir jou. En jy weet nie, dit is die woorde wat ons in ons huis gebruik nie. En toe later, toe tel ek op, maar jy kom nou, weet, die woorde sak al hoe laar. En terwyl ons in die veld sit, een dag toe, kry ek 'n geleentheid, en ek sê vir hom, kom, sit gauw hier by my. En sit ons daar in die tent, en hulle is best buitenkant met opleiding en goed is. Ek sê vir hom, man, toe jy hier gekom het, het jy baie ernstig gewees oor wie jy is en wat jy is en hoe dit moet werk in jou omgewing en mense moet nie vloek nie. Goed, ek sê vir my, ek tel op, jy is besig om die woord te skat aan te leer van hierdie jong manne en ek tel op, jy is besig om te lach vir hulle grappies. Ek sê vir my, ek het nou die dag, toe tel ek op, jy sit daar saam met hulle so in een cirkel, en jy het ook nou die bierkie daar nie aan. Nou, en hy sê toe van, ja maar, weet, hy sikkel om deur te dring na hierdie ouens toe, en hy het gedink, hy moet net so bietjie afgaan na hulle vlak toe, weet, dan gaan hulle dalk, weet, hy is so half op sy eie, julle verstaan het, want hy is anderster, en hy is die kapelaan, weet, hy is die dominee, en hy is anderster, ek sê vir my, jy is anderster, ek sê, weet wat, nou, hierdie oukies wat hier sit, kyk na jou, en reg of verkeerd, hulle sit jou op 'n troontjie, die troontjie van die dominee, en hulle verwag van jou, om op 'n sekere manier te leef, want dis hoe die wêreld, ongeag hoe hulle leef, hulle het 'n verwagting, jy moet op 'n sekere manier leef, en ek sê vir hom, ons is nie op 'n troontjie nie, maar weet wat, ons leef kontraslewe. Ons het 'n kontraslewe, die lewe tussen lig en duisternis, die goed meng nie.
Daar is nie in die koninkryk van God grys areas waar ek en jy kan vermeng met die aarde nie en die wêreld en die wêreldse sonde nie. Ek beweeg weg daarvan as 'n kind van die Here. Dis 'n lang storie net om vir jou te verduidelik hoe maklik dit is vir die evangelis om so graag die mense te wil wen dat hy sy getuienis sal skade doen. Maar jy verstaan nie, as jy jou getuienis skade doen, het jy nie meer een nie. Dis reeds, Rins is luister gou vir my, dis reeds my kontraslewe wat maak dat mense in my kyk en sê, hier is iets anders. Dis reeds my kontraslewe wat maak dat mense soek na iets anders. Want dit wat hulle het, het geen vervulling nie, en het geen lewe nie. Dit bring die dood. En ek en jy het die lewe, dis 'n heeltemal teenoorgestelde lewe. En die tweede swakpunt, wat hulle het, is, hulle vergeet dalk die geestelike groei aspek van mense, wat Christus dien. Jy sien, een evangelis wil jy moet by die Here uitkom, en dan is daar nog iemand wat by die Here moet uitkom. En dan is daar nog iemand, want ek wil laat baie mense wat verloor is, hy het nie tyd om nog seker te maak, jy is besig om te groei geestelik en so aan. En dis hoekom die Here ander mense daar gesit het ook. Dis hoekom al 5 bedieninge is. En dis hoekom ons almal nodig het binne in die gemeente. Wat is hulle effek? Hulle kweek 'n verwelkomende omgewing en 'n uiterlike fokus om die wêreld te bereik en mense te help om by Jesus uit te kom. Nou daar's 'n paar skrifdele. Julle kan gekyk dit ek het laas ook vir julle gesê. Dis op julle notas. Jy kan gaan lees oor wie die mense was wat evangeliste was in die woord van die Here. Nou, ek wil, voordat ek afsluit, wil ek net 'n paar goed sê oor al 5 die bedieninge. Net vinnig 'n paar goed. Ons het nou 'n apostel en 'n profeet, 'n herder, leraar, evangelis. Ons het met oor hulle gepraat. En ek wil hê die eerste ding wat jy moet verstaan, daar is geen hiërargiese orde nie. Die apostel is nie belangriker as die profeet en die profeet nie belangriker as die leraar of as die herder of as die evangelis. Daar is 'n skrifdeel in die Bybel wat die ouens gebruik om soort van 'n hiërargie te koppel en dan dis waar die daar geskryf word en hy het gegee eerstens, hy noem dit, hy sê eerstens die apostel, tweedens die en die, maar hy noem net 3 dae en dan leraar of die leraar, hy noem glad nie as die herder of die evangelis nie. So as ek dit wil gebruik om 'n hiërargie te ken aan ding om te sê, wel die apostel is die belangrikste en daarna is dit die profete en daarna is dit die leraars. Okay. So die ander is glad nie belangrik nie. Die Here se woord werk nie so nie. As jy na God se woord kyk, dan sê hy ons is almal gelyk. Die wat eerste is, moet laaste wees. Daar is nie so 'n ding soos en dis ongelukkig is dit wat in die wêreld aan die gang is. Is dat mense wil opstaan en sê ek het 'n apostoliese bediening, daarom moet almal onder my buig. Daar bestaan nie so 'n ding nie. Nee. As jy God se woord lees, dan as jy enigsins op 'n plek wil wees waar jy sê ek is iemand, dan moet jy niemand wees. Dis wat die woord leer. Hy sê hoe hoër jy wil wees, hoe laer moet jy wees. As jy dink jy wil lei dien, dis God se orde. So daar is nie 'n hiërargiese orde nie. Die een is nie belangriker as die ander nie. Ons het al 5 nodig. Al 5 nodig. Die ding is net, hierdie mense, hierdie verskillende bedieninge, die fokus en hulle hart verskil van mekaar. So. Hulle fokus en hulle hart verskil. Maar weet jy wat? Hulle het een ding wat hulle dryf. Jesus, wanneer hy bid, wanneer hulle van vra, leer ons om te bid, dan sê hy die volgende woord, hy sê, en dis sy fokus, hy sê, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied. Jy sê, nou maak jy saak of jy die hart van 'n apostel het, of 'n leraar, of 'n evangelis, of wat ook al nie, profeet, ons het net een tema, laat u koninkryk kom. Ons het een ding wat ons dryf, een tema. Sy naam is Jesus. Dis Jesus. Maak jy saak wie jy is? Dit gaan nie hier oor, jy moet verstaan, broer en suster, is maklik om die apostel te wil wees.
Paulus sukkel al met die valse apostels. En hy sukkel al met die valse profete. Die begin van die kerk sukkel hulle al met die herders. Inteendeel. Die Vader praat oor die herders wat die skape opeet. Alankal in die Ou Testament. Hy praat oor die valse leraars. En ek wil vir jou sê, daar is net soveel valse evangeliste. Wanneer word hierdie goed vals? Wanneer word my bediening vals? Wanneer ek die fokus wegvat van Jesus af en het gaan na my toe. Jy sien, wanneer ek nodig het om vir mense te vertel, ek is 'n profeet, man, dan is jy nie meer 'n profeet nie, jy is nie 'n profeet nie. As ek vir jou moet vertel, ek is apostel so en so. Rustig. You and I must understand something, brothers and sisters. We are not defined by our calling or our ministry. We are defined by Christ in us. Hoor julle wat ek sê? Gaan nie oor jy wat 'n apostel is of 'n herder is of 'n leraar is nie. Ag, magistraat. Dit gaan oor Christus in ons. Dit gaan oor hom, dis waaroor dit gaan. Die enigste beel wat jy moet blaas is die beel om aan te kondig, hier is die Seun. Dat sy naam is Jesus. Jy moet nie jou eie beel blaas nie, man. Los het. Daar's 'n tendens in die wêreld op hierdie oomblik. Waar hierdie goed, hierdie vyf bedieninge so krom en skeef getrek is, dat die kerk kom wegskram eintlik daarvan. En ons maak al ons saglike groot fout. As jy nou geluister het, wat het ek die afgelope tyd gesê oor hierdie bedieninge, dan sal jy verstaan, ons kan nie bekostig dat het nie in die gemeente werk nie. Ons kan nie bekostig nie. Want dan mis ons uit, in die volle prentjie van God. Dan mis ons uit, dan mis ons die hart van die koning. So ons moet dit vir onsself regtrek. Ek lees hierdie stuk wat Jeremiah Johnson geskryf het. Hy sê, I see more of a hunger in the prophetic movement to obtain power than to walk in intimacy. I see more of a desire to live under the anointing than to demonstrate Christ-like character. I see more of an appetite to publicly prophesy over thousands than to privately pray to the Father in heaven. I see more of an obsession to chase after someone else's prophetic mantle than to giving our time to discovering our own unique divine design given by the Father alone. I see more of an urge to chase gold dust, feathers, and angels than to encounter the person of Jesus Christ. Dis so 'n ware opsomming. Nou luister gou-gou baie mooi hierna. Hy sê, all these pursuits lead to one terrifying end. The rise of a generation of Simon the sorcerers, who are currently operating in illegitimate authority. Dit moet jou skrik maak, man. En dit geld nie net vir die profetiese bediening nie. Dit geld vir die bediening van die apostel, dit geld vir elke bediening wat daar is. Die oomblik wanneer ek die center stage kry, en nie Jesus Christus nie, dan is ek op 'n baie gevaarlike plek, maak nie saak wat my bediening is. En ek en jy moet vir die Here vra om ons te help daarmee. Ons moet verstaan, ek het net vir julle gesê, wanneer ek gebore word, is daai roeping in my hart. By wedergeboorte word dit lewendig in my gees en my siel. Maar en nou wil ek net dit vir jou verduidelik. Julle sal onthou ek het 'n prentjie gehad van die boom en die wortels. Ek het gesê binne in die gemeente is daar baie bedieninge, die dienswerk van die gelowiges was baie. Maar as jy daai dienswerk deurtrek na die wortels toe, dan gaan dit na een van hierdie vyf toe.
So nie almal in die gemeente is 'n apostel of 'n leraar of 'n evangelis nie. Sommige. So hoe weet ek, hoe kom ek daarby uit? Nou kom ek sê vir jou so, dis soos 'n glas wat hierso staan en hy's leeg, okay? So wat gebeur? Die glas, né, weet ek het 'n roeping. Ek het 'n roeping in my hart, daai simpatieke resonansie wat jy beleef het toe jy hier gesit het van of die profeet of die apostel of vandag die evangelis. Maar jy weet, ek is nie 'n evangelis nie, ek het net die hart van die evangelis. So soos wat ek nou begin om te bedien, om te doen die werk wat die evangelis doen, of die profeet, of die apostel, of die herder, of die leraar, soos wat ek dit begin doen, weet julle wat gebeur met die glas? Druppel vir druppel word hy voller. Druppel vir druppel. En dit vat tyd, julle sal onthou in die eerste sessie, tweede sessie, kan nie eens onthou wat ons gepraat het oor hierdie goed nie, het ek vir julle gesê, daar's 'n tyd wat verby gaan, van roeping af na ordinering toe, na God se aanstelling in jou lewe. Daar's 'n tyd. Daai tyd het te doen met toetse wat jy deurgaan in die lewe. Die toetse wat hierdie lewe vir jou gee, die toetse van jou bediening. Wanneer goed nie uitwerk soos wat dit moet uitwerk nie. Gaan luister na die toetse. Daar's 'n rits van hulle. Maar daar's ook 'n plek waar jy besig is om 'n prys te betaal vir daai bediening. Rusters, jy moet mooi verstaan, God se roeping is nie goedkoop nie. En sy aanstelling is nog minder goedkoop. Ongelukkig wil baie mense, die oomblik as hulle hulle gees ervaar, hulle wil al hierdie toetse en al hierdie goed skiep en sommer reguit binne in die bediening intrap en dan gaan hulle. En dis hulle wat die kerk vernietig. Dis hulle wat mense vernietig. Jy sien die glas vat 'n tydjie om vol te raak. En ons almal sit, die Here weet hoe lank die glas vat om vol te raak. Net hy. Maar weet wat, as die tyd in die oomblik, as hy glas vol is, dan sê die Here, nou stel ek jou aan. En weet jy wat, mense, ek en jy, kan die aanstelling net bevestig. Ons kan hom nie aanstel nie. Ek wil, jy kan het net bevestig. Jy kan net sê, hierdie persoon het die bediening en die roeping van 'n evangelis. Hierdie persoon het die bediening of die roeping van 'n apostel, of 'n leraar of 'n herder, maak nie saak wat dit is nie. Maar jy kan dit net doen nadat die Here gesê het, dis wie die persoon is. En weet jy wat? Dit vat 'n tyd vir jou om van hierdie kant van roeping af te beweeg, om die glas vol te kry tot by hierdie kant. So, moenie haastig wees nie. Vertrou God se tydsberekening. Vertrou hom, maar wees getrou in die roeping wat jy het. Leef dit met jou volle wese. Jy sien, eers nadat jy duidelik geleef het as 'n persoon met die evangelistiese bediening, kan jy erken word. Eers nadat jy duidelik geleef het as 'n apostel, met 'n persoon met 'n apostoliese bediening, of as 'n evangelis, of het, maak nie saak wat dit is nie, 'n profeet, maak nie saak nie, eers wanneer jy die pad duidelik geloop het, na tyd, is daar 'n erkenning daarvoor. Don't jump the gun. Moenie te vroeg wegspring nie. Die tweede skoot gaan klap en jy gaan teruggeroep word, om weer te kom wegspring. Jy kan nie hierdie ding goedkoop maak. Ons het nou vanoggend gepraat oor die evangelis. Ek het vir jou gesê in die begin, daar's so 'n simpatieke resonansie. Jy voel hom hier binne. You feel it in your bones. Jy voel hom in jou gees. Jy weet net, jy weet. Ek het die hart van 'n evangelis. Ons het nou al deur die ander gegaan. Wie van julle het die hart van 'n evangelis? Staan op jou voete. Jy het die hart van die evangelis, staan op jou voete.
kom ons oor toe. Vader, jy sien elke man en vrou wat voor jy staan. Jy ken hulle mense wat sê, Here, ek het die hart van die evangelis. Ek ervaar dit in my gees en in my binneste. Jy ken hierdie mense, jy ken hulle harte, jy ken hulle lewens, elkeen van hulle. Ek wil vra, Vader, in die naam van Jesus Christus, u Seun, ek wil vra, Heilige Gees, u wat ons bemagtig en bekragtig op hierdie pad wat ons loop, dat julle harte sal vul met 'n honger vir verlore mense. Dat u daardie honger wat reeds daar is, Here, sal vergroot. Here, dat dit 'n ding sal wees wat hulle dryf. Dat hulle nie anders sal kan as om die storie van die koning te vertel nie. Dat hulle drome daaroor sal droom. Dat hulle harte daarop gerig sal wees. Dat die heerlikheid van die koning in en deur hulle lewens gestalte sal vind. En as hulle uitgaan, Here, hulle die storie van die koning kan vertel. En ek wil bid, Here, dat jy hulle die vermoë gee om ander mense op te wek. Saam met hulle die pad te stap, Here. Om die ander evangeliste op te wek tot op daardie plek waar mense kan uitgaan en 'n verskil maak in die koninkryk van God. Ek bid dat jy hulle bemagtig en bekragtig deur die wonderlike werk van die Heilige Gees. Om hierdie pad te stap, Here, van roeping af. Mense wat erken, ek het die roeping, Here. Tot op daardie plek waar jy hulle aanstel in Jesus naam. Dat jy hulle sal sterk maak om 'n verskil te maak. In die gemeente en in die koninkryk en in die wêreld. Dit bid ek en ek dank jy dat jy dit vir ons moontlik maak. In die wonderlike naam van die enigste koning, ons Here Jesus Christus. Amen.